Professor Jonathan Jansen is die raakvat rektor van die Universiteit van die Vrystaat en is lekker dat hy te midde van sy propvol skedule vanaand hier by ons kan kuier. Prof, baie welkom op die groenbank. Dankie, Connie. Daar is 'n ou spreekwoord wat sê, jy weet, as die studente reg is, sal die leermeester kom. Is dit wat met prof gebeur het by Vrystaat Universiteit? Man, ek weet nie, jy weet, ek is mos net 'n onnie, jy weet. Hulle noem my snaakse naam is soos rektor en almal die dinge. Maar ek is 'n onnie en ek gee nou nog klas. Eerste jaar is nou die dag klas gegee, was die lekkerste. En ek het een ding wat jy my nie oor kan, jy weet, oortuig nie. Dit is dat kinders altyd reg is. Hulle is altyd okay. Hulle is altyd optimisties en so aan. So, toe ek by koffies kom en allemaal sê, oh, die kinders is so, jy weet, die kinders bekleid. Die kinders. Ek altyd het gegaan en sê, man, hulle is soos kinders enige plek in die wêreld. Nou, hulle is nou jong mense en baie van hulle is nou jong volwassenes, maar ek het net goeie ervaringe van studente gehad by koffies en dit was heerlik. Prof, ek ook gesê, destijds dat het was die Ghana Vrystaat Universiteit toe, was een van die grootste geestelike groeiperiodes van jou persoonlike absoluut. Lewe. En die tyd die prof daar aangeland het, was maar een moeilike tyd gewees, het was na die reidsvideo gewees en het was baie herstelwerk om te doen. Hoe klop die geestelike groei met die tyd wat so moeilik en so swaar is? Man, jy weet, ek voel altyd, jy weet, dat jy groei, die beste groei is in te midde van pyn, dis te midde van lyding, dis te midde van sukkel, en so aan. En dis maar die story van ons lewens, jy weet. En vir my was dit lekker. Kyk, die plek het seer gekry, daar is nie 'n vraag daar oor nie. Maar almal was oop vir die gesprek, nou hoe? Hoe gaan ons vorentoe? En het is vir my baie lekker en eintlik maklik gewees, jy weet, met goeie mense. Jy ken die Vrystaters, jy weet nie, ons is pragmaties, die ouens kyk so. Dis my ou universiteit. Ek weet, dis ou koffie, dit wys. En jy weet, en as mense oop is en sê, man, ons weet ons het droog gemaak, ons wil vorentoe beweeg, ons is nou moeg van hierdie gesukkel, hoe kan ons dit doen? En jy tree in gesprek en die mense wil vorentoe en die ouens is optimisties. Ek het nou net toe ek nou inloop, toe dink ek hoe geseend ou is, dat jy nou jou 5000, jy weet, limiet op Facebook vriende het en 10500 followers op Twitter. Dit is lekker en dit is lekker om te reageer en terug te praat. En nee, en op hierdie manier, jy weet, groei jy en ervaar jy en waardeer jy ten spyte van. Die een ding as 'n mens van die buitekant af kyk en moet nou vir prof vra aan die binnekant. Wat jy baie baie goed doen is die interaksie met mense, uit die aard van die saak en dan ook die gebruik van sosiale media. En die briewe aan die kinders op Twitter is geweldig gewild. Maar nie altyd sonder omstredenheid nie. Ja. Een van die goed wat jy gesê het byvoorbeeld was dat as iemand ooit vir jou 'n joppie gee omdat jy swart is of gekleerd is, moet dit nie vat nie, want dit is net 'n hoenderbeentjie wat iemand vir jou gooi. Ek haal nou wild aan, maar dit was basies die gees daarvan. Ek is seker mense daarom ook vir jou laat weet, hoe kan jy dit sê? Nee, ek het al so baie dinge genoem en liever dat dit my nie steer, jy weet. Maar vir my is dit baie belangrik, eers met my twee kinders en dan met die 33.000, maar vat my twee kinders by die huis. Ek wil nie hulle moet in die nuwe Suid-Afrika groot word met die indruk dat mense skuld hulle iets nie. Dit vir my is onaanvaardbaar. So hulle word elke dag vertel hoe geseend hulle is, hoe gelukkig hulle is, jy weet. So hierdie ding van ons is disadvanties, is nonsens. My kinders is nie dis, ek was daai tyd. Ja. Hulle is nie, jy weet, hulle het 'n paar wat op universiteit was, hulle lewe in 'n mooi deel van Bloemfontein, hulle altyd is op universiteit. So die idee wat ek ook by al my kinders opbring, die 33.165 van hulle vanoggend, is moenie 'n job vat. Moenie, jy weet, enig iets in die lewe vat as jy voel jy dit gekry vir redes ander as jou kundigheid nie. Ek dink dit is vir alle Suid-Afrikaners natuurlik 'n baie belangrike boodskap. Daar's 'n klomp jong Suid-Afrikaners wat vanaand aan die program kyk en wat nou op die vooraand van die, of midde in die matriekeksamen is. Ja. Prof, wat is jou aanbeveling vir hulle? Wat is jou raad vir hulle? Hulle lewens lê oop en voor. Ja, kyk, ek sê altyd vir kinders, jy weet, dis te laat om 'n ernstige gesprek te voer oor matriek in Oktober maand, jy weet. Dis eintlik 12 jaar se voorbereiding. Ja. Jy moet hard werk, jy moet konsekwent werk en so aan. So ek sê altyd vir kinders, jy weet, dit is maar net een ding, 'n hele klomp goed wat jy moet voorberei. Nou die dag, soos jy weet, het die burger geskryf
oor die feit dat die punte is nie eintlik alles nie, weet. Enige en weet vir al vandag, jy weet, enige aap kan eintlik 6 onderskeidings kry met matriek. Ek kan vir ek was oud matriek on nie. Ek kan vir jou ek was 'n dom aap. Ja. Maar dis nie moeilik nie, jy weet. So ek wat ek soek in 'n student is nie net die punte in die 6 vakke nie. Wat ek wil weet is wat tipe leier is jy? Wat tipe mens is jy? Wat is jou etiek? Jy weet, het jy 'n groot hart vir ander mense? Dis die tipe goed wat ons nie meet nie, wat eintlik moet tel. Jy weet, as ons besluite neem oor goed soos universiteitstoelating. Wat ons wel gedoen het, ons het soek stukkies beeldmateriaal bymekaar. I give you Jonathan Jansen. I'll never forget Professor Henning when your students in the law faculty wrote to me and said, "Why must we attend classes?" My answer was very simple. UNISA is in Pretoria. Hier moet jy jou klasse bywoon. Miss Winfrey, by honoring you this afternoon, we welcome you into our community here at the University of the Free State. You are now a COFSI. Dink as mense net na daai kort insetsel kyk. Jou styl is baie anders as die ou, kom ons noem die ou meer konservatiewe styl. En jy praat baie met mense en gesels baie met studente. Wat is die een ding wat studente vir jou sê, prof, dis my probleem? En jy praat met so baie van die jeug, wat pla hulle? Man, niks. hulle is ongelooflik optimisties. Daar's nie 'n dag wat verbygaan waar daar nie 6-7 kinders in die kantoor is nie. En sê prof, wie wat? Ons wil 'n mini United Nations stig. Ons wil, jy weet, 'n program vir honger studente, jy weet, ook stig. Ons wil uitgaan in Heidedal of in Mangaung, jy weet, 'n verskil maak. Ek kry nie student wat kom met hierdie groot las op soos ons ou mense nie, jy weet. Hy las op die skouer, die hele wêreld vergaan, Zuma, Malema, sulke nonsens, jy weet. Nee, ek vind 'n ongelooflike optimisme en ek dink deel van wat my kollegas doen, jy weet, ons is nou ongelukkig sodat ek baie van die limelight kry, maar eintlik is dit 'n hele klomp mense daar wat baie hard werk om daai positiewe gemeenskap te bou onder die studente en dis hoe ek hulle ervaar. As iemand soos Oprah Winfrey op die verhoog staan en sê baie dankie vir wat julle doen, is daar nie die gevaar dat 'n mens af jouself op die skouer kan klop en sê my job is nou klaar gedoen? Ja, kyk, ek is opgelei om krities te wees, om eintlik sinies te wees, jy weet. My hele opleiding was vra, moet niks aanvaar wat jy sien as jy eintlik die waar. Jy weet daai tipe. Goed. So ek loop deur die lewe. Ek sê gereeld vir my kollegas, iemand lieg vir my. Almal kan nie so happy wees. Dis net die wie dit is. Ek wil net dat jy vind, jy weet. So nee, ek dink ons het vandag 'n lang vergadering gehad van 3.5 uur hier bestuur van die universiteit. Ek sê man, waar kan ons verbeter? Waar gaan dinge nie reg nie en so. So ons waardeer en erken natuurlik die dankbaarheid, die applous en so aan, maar ons weet dat transformasie en ek praat nou nie van ANC transformasie nie. Transformasie in die dieper sin van mens wees en mens in uitreik na mense. Is 'n langtermyn projek. So ons is ons eie beste kritici, jy weet, oor wat aangaan. Dis 'n groot woord in gedagte. Om baie dankie te sê baie dankie prof vir die kuier. Jy by Kwela, sterkte daar vir julle in die Vrystaat. Dankie vir die oud koffie.